Goeiemôre almal, Raadslid Gerda Senekal hier van Emfuleni Plaaslike Munisipaliteit. Soos julle kan sien hier aan my regterkant en luister, hier is 'n rioolstroom wat direk binne in die spruit inloop. Blykbaar loop hierdie riool al meer as 'n jaar en staan in Fish Eagle Straat, Drie Riviere Oos. Dis tussen woongebiede. Ek het kom kyk nadat dit aangemeld is en ek onmiddellik daarvan werk gemaak, Randwaterraad gekontak en ek sal vir julle op hoogte hou wat die verdere stappe wees. Môre julle, Raadslid Gerda Senekal hier weer. Ek is nog steeds hier in Drie Riviere Oos. Ek het so 'n bietjie opgeloop in die pad en gesien dat hier 'n pompstasie is. Hierdie pompstasie behoort aan Emfuleni en is pompstasie nommer 20. Volgens sekuriteit is hierdie pompstasie al vir 'n geruime tyd buite werking. Dit kan moontlik die oorsaak wees hoekom daardie rioolstroom binne in die woongebiede afloop wat ons sopas oor gerapporteer het. Die inwoners sê dat dit al byna 'n jaar lank is wat dit so loop. Hierdie is al reeds aangegee by Randwaterraad en as ook by Emfuleni Plaaslike Munisipaliteit. Ons sal vir julle opvolg. Goeiemôre almal, Raadslid Gerda Senekal hier van Emfuleni Plaaslike Munisipaliteit. Ek het maandag 'n klagte ontvang van hierdie gebou wat hier gebou word. Ek het dadelik ingespring en uitgevind dat dit onwettig is. Hier is geen bouplanne goedgekeur nie. Klagte is aangegee, ons het 'n vergadering gehad, daar's 'n contravention uitgeruil en tans word daar 'n aansoek ingesit om hierdie gebou af te breek. Hierdie tipe van onwettige verbouing moet nie toegelaat word in hierdie area nie. Ons sal aanhou veg. Hierdie is Gerda Senekal. Goeiedag.